Goedemorgen gemeente en broers en zusters, gelovigers. In die tijd van die COVID-19 pandemie is het baie belangrijk dat ons als gemeente die kostbare werk van die Here sal in stand hou. En dat ons als gelovigers met elkaar in verbinding sal bly, sal communiceren. En bovenal natuurlijk dat ons sal luister wat Godse woord vir ons wil sê, wat de leiding die Heere deur sy Heilige Gees met ons wil deel. Vir hierdie diens van die einde van maart wil ek graag vir u focus op die plek en die rol van die jeug. Ons jong mense in besonder is blootgestel in hierdie pandemietyd, alhoewel hulle onskynlik nie so erg geaffekteer word nie, is die baie groot gevaar dat hulle sal draers wees van die virus. En daarna sonder dat ons het besef of dit bedoel dat het oorgedra sal word in ander mense wat baie meer vatbaar en kwetsbaar mag wees, vooral ons groot mense. En daarom is het belangrijk dat ons allemaal in die tijd saamstaan en soos ook hetzelfde die president gevra dat ons als een nasie, een samenleving mekaar sy hande sal vat en alles doen wat nodig is om levens te beskerm. So kom ons begin en ons vra dat die Here vir ons hierin ook sal lei. Kom ons sluit die oor. Here onze God, dit is ons wonderlijke voorreg, Here, om altijd ons hulp en ons raad by u te kom ontvang. Ons weet, Here, dat u het vir ons antwoorde en leiding onder alle omstandighede, dat die kracht voor ons beschikbaar is, en dat die wijsheid wat net die Heilige Jezus kan geven, hoe ons ons levens moet inrig, Heer, dat u dit met ons wil deel, en dat ons het absoluut nodig het. Nou bid ons, Heer, dat u dier die woord voor ons een kostbare woord sal skenk, een boodschap wat tot persoonlijk tot ons allemaal praat, en Heer, wat vir ons die pad voeren toe, aandui en ons die vertrouwen gee hoe ons leven moet inrig. Ons bid in Jesus naam met baie dankzegging. Amen. Lieve vrienden, ek lees vir u uit die baie bekende gedeelte van Spreuke hoofstuk 3 en ek lees van de vers 5 tot vers 10. Vertrouw volkomen op die Here. Moet nie op jou eie inzicht te staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen. Hy sal jou op die rechte pad laat loop. Moet nie dink jy die wysheid in pacht nie. Dien die Here en vermy wat sleg is. Dit is die geneesmiddel vir jou, die verkoeking vir jou lichaam. Vereer die Here met offerandes en al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dan sal jou skure oorvol wees en jou partskype oorloop van die wijn. Lieve vriende en gelovigers in die Here, julle kan hoor, in hierdie teks word daar spesifiek met die jong mens gepraat. Spreuke 3 begin met my seun, wat ek jou leer moet jy nie vergeet nie. Hou vast aan wat ek jou voorskryf. Nou, die jong mens, en in besonder die gelovige jong mens, het die leiding van die Here nodig. Spreuke gee vir ons sekere teenstellings, kontraste. Dit sê onder andere, vertrou op die Here. Moet nie op jou eie inzicht te staat maak nie. Dit gaan voort deur te sê, ken hom in alles wat jy doen. Moet nie dink, jy die wysheid in pacht nie. Dien die Here en vermy wat sleg is. En die resultaat hiervan, dit is die geneesmiddel vir jou. Die verkoeking vir jou lichaam. So geagte vriende, kom ons gaan een bietjie dieper in
op hierdie enkele gedagtes wat vir ons so toepasselik is in hierdie tyd. Die eerste, vertrou op die Here, nie op jou eie insigte nie. Die eerste beginsel vir 'n jong mens, dogter of seun, is dat ons op die Here moet vertrou. Dit beteken, ons moet leer om God se teenwoordigheid in alles te erken. Vriende, die woord van die Here leer dus vir ons dat ons moet onderskei tussen die vertroue op God en die selfvertroue van die mens. En die verleiding is altyd daar, in besonder wanneer ons in ons jeug is, dat ons op ons eie insigte staat maak. En dat ons glo dat wat die beperkte insig wat ons het, is die finale woord op sake. Een van die uiters belangrike beginsels wat 'n jong mens baie vroeg moet leer, wanneer jy eers luister na God, sal hy vir jou op die pad lei wat jy moet gaan. Nou sê die woord verder, ken die Here in alles wat jy doen. Moet hom nie beperk tot 'n sekere aspek van jou lewe nie. Slegs sekere dinge laat jy God in nie. Maar ken hom in alles. So, in jou drome, in jou begeertes, in die dinge waarna jy strewe, in jou planne vir die toekoms, jou verwagtinge, ken die Here in hierdie dinge. Ken die Here in jou taal. Ken die Here in jou verhoudinge in besonder. Wanneer jy dit doen, sê die woord, sal die Here jou op 'n baie, baie goeie pad lei. Die regte pad. Die pad wat lei na die vervulling van jou lewe. Maar, daar is 'n verder punt wat die Spreuke vir ons maak. Die Spreuke sê, as jy die Here dien, moet jy ook vermy wat sleg is. Daar moet keuses in jou lewe kom. Jy kan nie twee weë gelyktydig nastreef nie. So, in jou diens aan God, laat toe dat die Here jou dieper en dieper intrek op die pad van die lewe. En word sterker in jou vermoë om nee te sê vir die ding wat sleg is. Maar dit vereis natuurlik dat jy moet kan onderskei. En daardie onderskeiding gaan jy nie by mense leer nie. Jy gaan dit alleenlik by God se woord leer. Deur die leiding van sy Heilige Gees. Wanneer jy jou vertroue op die Here plaas. Maar nou, hierdie gedeelte wat die woord vir ons leiding gee oor hoe ons lewe moet inrig. Dit lei na 'n klimaks toe wat in hierdie pragtige gedagte eindig. Dit sê, dit is die geneesmiddel vir jou. Die verkoking vir jou liggaam. Liewe jong mense en aan alle gelowiges sê die woord die volgende. As jy jou lewe inrig volgens hierdie keuses en hierdie beginsels wat die woord van jou vereis, sal jy selfs jou liggaam beskerm. Jy sal op die pad van die lewe nie verval in die gevaarlike dinge wat nie net jou liggaam nie, maar jou ganse lewe sal bedreig nie. As jy dus soek na die genesing van jou liggaam en die verkoking van jou lewe, bly op die pad wat die Here vir jou voorhou. Die teksgedeelte wat ons met mekaar gedeel, eindig met hierdie pragtige gedagte. Dit sê, as jy God vereer met jou offerandes, met alles, die beste van jou oes, dan sal jou skure oorvol wees en jou parskype oorloop van die wyn. Jy sal oorvloed hê en jy sal ervaar dat die Here se seëninge jou oordek en oorspoel en jy sal met verbasing wonder hoekom die Here so 'n uitsondering van jou oënskynlik maak. Omdat jy die goeie en die regte keuses maak
om naar God te luisteren en om eerst te vertrouwen. Amen. Kom ons met saam. Onze Hemelse Vader, Heere, in die wereld waarin ons leven, in besonder Heere, in die tijd van die pandemie, is ons jong mensen blootgesteld. En omdat hulle, Heere, die ziekte nie noodwendig aan hulle lichame sal ervaar nie, mag ons onder die indruk verkeer dat alles is goed en recht. Skenk ons die bewaren. Oud en jong, in hierdie tyd, Heere, maak vir ons waakzaam. Laat ons agje op mekaar en laat ons luisterend wees, zodat ons sal streven hier naar die beskerming, niet net van onszelf nie, maar van ons huisgesinde, van die brede gemeenskap, dat ons levens in dienst zal staan van die levende God, wat voor ons die pad van die leven aanwijst. Ons vraat in die oorwinnende naam van Jesus, ons verlosser, en met dankzeggen. Amen.